Goeiemôre, Dok Matt wat praat. In die woord van die Here is dit vir my so mooi. Mense kom na Jesus. So ver as wat Jesus beweeg het en op aarde beweeg het, is mense gesond gemaak. Mense blindes sien, dowes hoor, krepeles loop en dis net fantasties om te sien die wonderwerke wat hy gedoen het. En dan vat jy nou byvoorbeeld net 'n blinde ou, dan kom 'n blinde ou na Jesus toe, lei hulle hom na Jesus toe, dan vra Jesus die vraag: "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen?" Jesus kan mos sien hy's blind. Uiteraard kan Jesus sien, maar Jesus wil hoor die afhanklikheid. Vader, ek het nodig dat U my sal aandoen dat ek sal kan sien. Ek is blind. En dan uiteraard het Jesus dan gesond gemaak. In ons werklike lewe vandag wil ek vir u sê, Jesus wil hoor jy afhanklik is van hom. Hy wil hoor dat jy hom as koning vra om jou te help. Jy sien, hy is altyd daar om te help, maar hy wil hoor dat jy 'n probleem het in jou finansies sodat hy jou kan help. Maar as jy dit nie met hom gaan bespreek nie, nie vir hom sê dat jy afhanklik is van hom om jou deur te dra nie. Ek het nie petrol in die kar nie, ek het nie kos op die tafel nie, ek weet nie hoe ek my kinders gaan voed nie. Praat met die koning rondom dit. En ek kan jou verseker, as jy jou afhanklikheid aan hom bekend maak, dan gaan hy jou help. Maar as hy jou gehelp het, is dit ook noodsaaklik om te sê, dankie Jesus, dankie dat U my uitgehelp het, dankie dat U my deurgedra het. En partykeer is dit so maklik om net te ontvang en ons vergeet om dankie te sê. En as Vader wil hy hoor, dankie, en jy waardeer dit wat hy vir jou doen. Praat maar met hom, vertel hom van jou behoeftes, sê vir hom hoe afhanklik jy van hom is. Herlewingsgroete.